Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oor Denking Tyd saam. Ons praat oor wysheid vir die lewe en so die laaste oggend of twee sit ons saam oor verhoudings. Nou vandag se skrif Spreuke 17:14 gaan weer oor verhoudings, oor konflik in verhoudings. Kom ons kyk wat sê hy. Om risie aan die gang te sit is soos om 'n sluis oop te trek. Straak liewer die stryery voor die vloed jou tref. Hierdie is een van die wyse woorde weer waar ons onderskeiding nodig het. Hy sê om risie altyd aan die gang te sit is soos om 'n sluis oop te maak en 'n vloedgolf van water oor jou te kry en baie keer kan jy dit nie beheer nie. Ek het 'n wyse vriend wat vir my sê om 'n risie oop te maak is soos om 'n kussing, 'n veerkussing oop te ruk en dan hierdie kussings net te sien spat of hierdie vere te sien spat en waai die hele wêreld vol. En dan te wil gaan en elkeen een vir een op te tel. Dit is baie keer onmoontlik om elkeen op te tel en dis waar hierdie vers hier inkom. Baie keer moet ek en jy dit staak voordat daai kussing oopbreek, voordat daai vere die hele wêreld. Net te sê hierdie is nie die moeite werd om alles op te mors nie. Hierdie saak, hierdie beginsel, hierdie issue waar ons stry, is nie die moeite werd om 'n vere kussing oop te ruk nie. Vat hom op die wang en stap aan en gaan aan. Ja, ek weet, baie keer moet die kerk die konflik aanwakker. Baie keer moet die kerk reguit sê, dit wat gebeur is nie reg nie. Maar ek en jy moet die onderskeid hê wanneer is die saak so belangrik dat ons dit gaan aanraak. En omgekeerd, baie keer is die kerk bang om sake aan te raak en hou dan vir altyd die vrede en dan is dit ook die vrede nie. So kom ons bid vir daai wysheid. Here, wanneer? Wanneer moet ons praat? Wanneer moet ons die risie aanwakker? Wanneer moet ons die vrede bewaar? Wanneer gaan ek 'n veerkussing oopruk en die skade gaan ek amper nooit kan herstel nie. Kom ons vra vir die Here vir daai wysheid. Here, ons bid vir die wysheid in ons verhoudings. Wanneer moet ek praat en wanneer moet ek stil bly? Wanneer ruk ek daai veerkussing oop en die skade is amper onherstelbaar? En Here, wanneer is ek juis besig om skade te veroorsaak deur stil te bly? Here, gee ons die wysheid. Gee ons die onderskeid in elke situasie. Moet ek praat of moet ek stil bly? Dankie Jesus dat U vir ons die krag, die woorde en die wysheid sal gee om konflik beter te hanteer. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening SMS die woord na 49724.